lang teks, geliefdes. Natuurlijk ook een klassieke teks, soos wat die mens kon hoor. En seker ook al hoorig gerein. Maar geliefdes, vandag vier ons vaders in teenstelling met Moedersdag, waar al hierdie mooi goed en dinge van die moeders gedoen en gesê word, word vaders altyd op hierdie dag vermaan en aangespreek oor hoe een swak pa, hoe een swak pa hulle is. Weet die pa's het ook gevoelens. Hulle het ook emoties. Hulle het dit nie altyd so nie. Jy mag maar ook huil, liewe papa. Jy mag maar ook bietjie hartseer wees, liewe papa. En glo my, liewe broers en susters, kinders, pa's wil ook die mooi goed hoor en die goeie dinge wat hulle doen vir ons. Hulle wil ook hê, daar moet so oor hulle gepraat word. En daar wat die paas wat so swak is, geliefdes, moet ons onthou, is daar goeie paas, wat ook goeie dinge. En baie keer weet ons, geliefdes, wat paas moet doen, en ons weet, dier ons eie ervaring, of van die samenleving. Maar ons kyk gewoon, dier een kindse oor na vaders. Op 4-jarige ouderdom sê die kind of geloof die kind, my pa kan alles doen. 7-jarige ouderdom, my pa weet baie. 8 jaar, my pa weet die alles. 12 jaar, my pa weet nie heeltemal alles. Op 14-jarige ouderdom, my pa is altyds. 21-jarige ouderdom, my pa is uit met die tyd. 25 jaar, hy weet so een bietjie, maar nie veel nie. Op 30-jarige ouderdom, ons moet eers hoor wat pa hiervan dink. 35-jarige ouderdom, voor ons besluit, kom ons luister eers by pa. Klim dit bekend? 50-jarige ouderdom, wat sal pa gedink het hieroor? Want dan is pa nie meer daar. Op 60-jarige ouderdom, dink die kinders, voel hulle, my pa het letterlik alles geweet. Op 65-jarige ouderdom, ek wens, ek kon saam met my pa gepraat het hieroor. Geliefdes, hoofstuk 15 word ingelei met die fokus op die ontevrede fariseërs en skrifgeleerdes. Hulle is beswaar dat Jesus saam met mense wat hulle as sondaars bestempel eet en sosialiseer. Het is duidelik, geliefdes, dat hulle nie God se hart verstaan. In antwoord op hulle besware vertel Jesus dan 3 gelykenisse. Die gelykenis van die skaap wat weggeraak het, die verlore penning, en dan hierdie gelykenis wat ons vanoggend gelees het, die gelykenis van die verlore seun. En al hierdie 3 gelykenisse
ons te sien alles bymekaar gemaak en na 'n fair rand toe getrek het. Jongste seun het sy eiendom verkoos deur roekeloos te lewe. Hy het alles deurgebring en daarna het 'n swaar hongersnood in die land gekom waar die seun geliefdes homself in 'n benarde situasie bevind het. Hier het ek een van die burgers van daardie land gaan werk soek. Hy werk gekry om varke op te pas of die varke te voer. Die seun was later so honger dat hy gesmag het om die varke se kos te eet. Maar niemand het iets aan hom gegee. Hy begin terugdink aan sy vader. Hy begin terugdink aan sy eie huishouding waar hy vandaan gekom het. Die werkers van sy vader het hy gedink word gevoed terwyl hy op daardie oomblik niks gehad het om te eet nie. Hy besluit toe om terug te gaan en om vergifnis te smeek en het 'n mooi toespraak voorberei om sy vader om vergifnis te vra en aan sy vader te sê hy is nie waardig genoeg om sy seun te wees nie en hy sou by sy vader ook dan pleit om hom in te neem as een van sy vader se werkers. Tevrede dat hy nou goed voorberei is, dienbaar is met sy toespraak, vind die seun dan sy pad terug na sy vader huis. Geliefdes, die optrede van die vader, dit is merkwaardig. Dit is eintlik onverstaanbaar. En vir baie mense, geliefdes, sal dit ook so wees of sal ook so ding. 'N Vader tree nie so op nie. Kon die vader nie ander opsies oorweeg het nie? Kon hy nie die seun gedissiplineer het of selfs uit die huis uit gesit het nie? Is dit aan die kultuurwerk van Jesus tyd sou die weggaan van die seun 'n skande van die familie beteken omdat die jongste seun nie vir sy vader in sy oog
is dat die pa in hierdie verhaal van hierdie verlore seun baie gelei het. Hy het gesien hoe sy jonger seun weggaan. Al te bewus van die teleurstellings, die verwerpings en die misdade wat hy in die gesig sou staar. Hy het gesien hoe sy ouer seun kwaad en verbitterd geword het en kon hom nie die nodige liefde en ondersteuning bied nie. Die pa het 'n groot deel geliefdes van sy lewe daaraan bestee om net te wag. Hy kon nie sy jonge seun dwing om huis toe te kom of die ouwe seun op sy blok te laat gaan. Slechts hulle self kon die initiatief neem om terug te kom. En gedurende geliefdes, hierdie jare van wag, het die pa baie trane gehuil en baie sterftes dank gesien. Hy het as deur sy lyding as te ware ontledig leeg gemaak. Maar daardie leegheid geliefdes het plek gemaak vir sy seuns om sy seuns weer terug te verwelkom en daai leegte te vul. Miskien sit hier ook vanoggend vaders wie steeds wag. Wie steeds wag vir daardie dogter of daardie seun om terug te kom. Miskien geliefdes sit die vaders wie se hart ook vanoggend leeg is. Wie verlang om 'n nabye verhouding met sy kinders of sy kind te hê. En wie se hart gereed is om hulle te ontvang. Geliefdes, die vader het die seun al gesien terwyl hy nog ver van die vaderhuis was. En hierdie vader was dus geliefdes op die uitkyk vir sy seun. En toe die vader die seun gewaar, hardloop hy hom tegemoet om jous sy seun en soen. En die seun begin toe sy toespraak aflees. Maar die vader val op in rede, praat met sy werkers en gee hulle opdrag om nuwe klere te bring, alles wat die seun nodig het tot juwele en skoene. Verder gee die vader ook opdrag dat die vetgemaakte kalf 'n geslag word en 'n fees voorberei word uit dankbaarheid dat sy seun tuis gekom het. Die vader, geliefdes, in die verhaal begeer dat sy kinders saam moet wees, saam met hom 'n verhouding deel. Maar hy respekteer die vrye keuse van sy seun en laat hom toe om te gaan. In die verhaal doen die vader iets baie ongewoon. Hy verlaat sy huis. Hy hardloop na die seun en gooi sy arms om hom. Die vader, geliefdes, betree die wêreld van die seun. Hy ontmoet die seun daar waar hy is, in sy veiligheid en in sy verlorenheid. Nog ver ontmoet die vader die seun. Geliefdes, hy bring om ook dan weer terug. Hy sê, gee hom die mantel, gee hom die ring en sandale, en hy gee hom ook 'n fees. Die mantel, geliefdes, beteken eer. Die ring beteken gesag. Die skoene beteken vry. Want die kaalvoete was destyds 'n teken van 'n slaaf. En die lappetjie beteken die pa se oorloop. Geskenk was 'n teken van herstel, van posisie en onvoorwaardelike aanvaarding.
geskiedenis. Gaan hierdie gelykenis van Jesus regtig oor die verlore seun? Gaan dit regtig oor die verlore seun? Ek twyfel. Ek dink nie so nie, geliefdes. Ek dink nie dit is die primêre fokus nie. Die storie gaan oor die Vader en sy ongelooflike liefde vir albei sy kinders. As 'n mens die betekenis van die woord verlore of prodigal opkyk, beteken dit roekeloos, buitensporig, oorvloedig. Hierdie verhaal gaan, geliefdes, oor die roekelose liefde van ons Hemelse Vader. Vandag, geliefdes, vier ons aardse Vader, wat so baie vir ons opgeoffer het. En ons van God se liefde geleer het. Maar dis ook die dag om ons tuiskoms in die Vaderhuis met mekaar te vier. Mens kan nie anders as om God te loof en te prys as 'n mens hierdie teks lees. Yeah, but it's so fun.